Liewe gemeente, weet jy, toe ons hier na COVID en die krisistyd wat ons allemaal in ons huis en in die kerk beleef het, as geestelike leiers saamgekom het en gevra het, Here, wat is u plan vir hierdie gemeente, se groei en se toekoms? Wat is u plan vorentoe? En die Here het in die leraars en in die kerkraad en in die geestelike leiers en in die personeel in hulle harte 'n visie kom gee van wat hy wil doen. Dat hy hierdie gemeente wil oprig en weer 'n invloed laat hê in die wêreld. En dat hy wil begin by 'n individu in 'n klein groep. En dat ons die klein groepe weer aan die gang moes kry, en toe die beperkinge opgehef is, het dit weer moontlik geword om nie net aanlyn nie, maar ook persoonlik weer saam te kom. En sedert verlede jaar was dit wat mense begin doen het, om weer in te skakel by klein groepe. En dit die ruimte te word, hoe lank ons nog in 'n groot groep en hierdie plek weer sal vol sit, weet ons nie. Maar rondom die COVID-regulasies weet ons dat God se antwoord is klein groepe. En dat dit die plek is waar hy deur sy gees gaan werk en waar daar groei gaan kom. En ek wil vanmôre in die naam, namens die Here vir jou kom sê, moenie mis wat God se plan vir jou lewe is nie. Moenie die geleentheid waar jy in 'n klein groep kan inskakel, wat verbygaan nie. Miskien is dit vir jou iets nuuts, vreemd, iets wat jy vroeër ophou doen het, maar nou gee ons vir jou die kans om weer aan te meld. En ons die hele gemeente se organisasie is nou almal, elke bediening werk saam in klein groepe. En oralster is ons besig om op allerhande maniere dit te verbeter, sodat klein groepe nou die klem kry in die gemeente. Ons het aan die opleiding gewerk en daarom eers komende Saterdag wil ons nuwe leiers, want ons glo ons gaan groei. Ons soek nuwe leiers. Luister as daar in jou hart 'n roering is. Kom Saterdag, meld aan. As jy nog nie in 'n groep is nie, meld vandag aan. Daar's 'n geleentheid aanlyn wat jy vir ons kan kontak nou. Jy sal sien daar's 'n WhatsApp nommer wat jy nou net gou moet neerskryf of later op teruggaan, 082-411-5253. Hierdie nommer is die kontaknommer, ja, as jy wil inskryf vir 'n klein groep aanlyn of fisies, noem het sommer net, gee jou naam en sê hoe jy wil inskakel en of jy dalk as leier beskikbaar is. En dan sien ons jou eerskomende Saterdagoggend om 8:00 hier by die kerk vir die toerusting waar ons ook al die nuwe dinge vir jou gaan gee en jou gaan bemagtig, vir jou wys hoe werk die nuwe klein groep se materiaal en hoe dit aansluit by die prediking en hoe hier 'n groeiprogram in die gemeente is. So skryf jy daai nommer af en moenie uitstel om aan te meld. En as jy hier is aan my regterhand daar agter by die oranje saal, jy sal sien daar is 'n oranje lap ook. Jy kan van daardie gang se kant af ingaan na die saal toe, of jy kan buite omgaan en van die voorportaal se kant ingaan, net na hierdie erediens. Gaan meld net daaraan, dat ons jou inligting kry, dat ons sommer sien waar jou, hoe jou profiel is, by wie jy die beste gaan pas, waar jy woon, hoe ons die groep gaan saamstel, en so dat ons vir jou dadelijk kan help om in 'n groep in te skakel, net na die erediens in die oranje saal. Geliefdes, as ek met u praat oor die visie wat ons glo in die Here se hart is en die kanaal waardeur hy sy seën wil laat vloei, het u in die afgelope tyd ook agtergekom dat hy op 'n ander manier baie spesiaal besig is om sy seën te laat vloei in die gemeente, en dit is deur huisgesinne. Enkelouers, nog alleenouers, hoe ook al, hoe jou gesin se samestelling is, waar jy invloed het op ander mense, is dit die klein kern van ons gemeenskap waarop die Here besig is om te fokus.
Dis waar dat die Here besig is om te fokus, glo ek ook deur die pandemie op die gesin. Want skielik het ouers teruggekom huise toe, hulle werk van die huis af, kinders is aanlyn besig om te studeer en te werk. Ouers en kinders is weer by mekaar in die huise. Vreemdelinge het mekaar weer ontmoet in hulle ouerhuise. Ons glo dat dit ook 'n beginsel is wat ons in die woord sien. Dat hy 'n goeie vader, dis hoe hy hom noem. Hy wil 'n pa wees vir sy kinders. Dis hoe die grote almagtige God in 'n verhouding met ons wil lewe, soos 'n pa en 'n kind. Dis hoe hy dit kom duidelik maak in die skrif. En as ons na die skrif gaan kyk en ons wil sê, hoe moet 'n huisgesin funksioneer, dan is daar duidelike huisreëls in die skrif. Die gesin het vir God al belangriker begin word. Daarom noem hy ook sy verhouding met ons wat aan hom behoort. Pa teenoor sy kinders. As jy bid, sê ons Vader. Noem my julle Vader. Ek noem julle my kinders. En daarom moet die gesinne weer die beeld word van hoe 'n liefdevolle God as vader is en hoe 'n gelukkige gesin saam in die huis woon en in die huis lewe. Dit is God se plan wat ons in die skrif sien. Daarom het ons ook in hierdie jaar begin. Die jaar wat voorlê is 'n jaar wat ons begin het met fokus op die gesinne. Daar's 'n spesiale kursus om ons te help daarmee. Daar is 'n nuwe fokus in die kleingroepe daarop. Ons praat daaroor oor die gesin wees. Daar's 'n nuwe fokus ook wat ons met mekaar deel hier in die eredienste en wat ek nou die afsluitings een in die reeks het. En dit gaan oor huisreëls. Wat se reëls is dit? Dis die reëls wat die dominee het gesê, hoor papa, jy moet nou. Nee, dit is reëls beginsels. Wat uit die skrif uitkom, wat in God se hart is. Die Bybel is vir ons die riglyn, dat ons weet wat is in God se hart. Hoe wil hy hê? Ja, hy wil hê, ons moet as 'n gesin lewe. Hy wil hê, hoe groot of klein, of hoe saamgestel die gesin is, maar dat hier 'n plek van liefde is, waar hy sy seën kan gebied. Weet jy dat God 'n gesin wil seën? Dat hy julle wil seën? Sy plan is nie dat daar hartseer en verskeurdheid en ongelukkigheid en spanning in 'n gesin moet wees nie. Sy plan is dat dit die veilige hawe moet wees waar ons versorg is, waar die stormwind kan waai en waar ons kan skuil en waar ons mekaar gaan versorg en opbou. Ek wil saam met jou kyk na 'n paar huisreëls wat in die Here se hart is. 'N Paar riglyne wat duidelik in die skrif vir ons gegee word. Wat jy almal ken, ek glo jy ken elkeen van hulle. Maar ek weet ook, dat baie keer ken ons dit, maar dit is nog nie 'n realiteit in ons lewe nie. Goed, die eerste ding wat die Bybel, as hy begin praat oor 'n gesin, dan praat hy van een man en een vrou, wat by mekaar kom in 'n blywende, permanente verhouding, wat nie mag gebreek word nie, en wat God so saamgevoeg het met sy seun, wat nie weer losgemaak mag word nie. En daarom sê die Bybel duidelik, God haat egskeiding. Ons is hier deur, by better or by worse, as daar botter of wors is, het die boere gesê, verstaan nie die Engels nie, maar ons moet maar by mekaar bly. As daar niks is nie, as net brood, dan is dit ook reg, maar ons gaan vasbyt en ons bly by mekaar. Die Bybel leer dat hierdie 'n verhouding is tussen man en vrou in trou en in liefde. Selfs om te kyk na iemand anders met begeertes en welis sal sonde wees volgens die huisreëls van God. Daarom is die eenheid wat God bedoel het, die gesin waarbinne die kinders moet opgroei, ja, want dis hier waar seksualiteit hoort, in 'n liefdevolle, permanente, trou verhouding. Dis waar seksualiteit hoort, en daarom kan jy gaan kyk na die skrif, die Bybel leer dat seks buite hierdie sirkel, 'n sonde, en word afgekeur, en wat die Bybel dit nie goed praat, en dit op 'n manier regverdig nie. Die Bybel leer,
dat hier, in hierdie veilige ruimte, word kinders gebore, sodat hulle in hierdie ruimte van liefde en versorging en sekuriteit sal opgroei en groot word en ook sulke gesinne soos wat hulle ken, gaan vorm. Dis daarom dat die Bybel vir ons leer, dat in hierdie verhouding van man en vrou, het hulle saam 'n verantwoordelikheid om hierdie kinders wat gebore word, in liefde en vrede te laat opgroei met die beginsels en die huisreëls van God in hulle harte geskrywe. Is interessant, as jy na die skrif gaan kyk, is daar 'n huisreël wat sê, vaders, julle is die verantwoordelikheid in die huis. En dat al die opdragte in die Ou Testament was aan die pa gegee. En daarom sal jy sien dat dit die pa is wat sy kinders moet opvoed en leer. Dit is die pa is wat die kinders tug en dissiplineer. Natuurlik, as die skrif dit sê, sien hy die man en vrou in 'n eenheid. En daarom kan 'n man nie maar net as 'n despoot op sy eie aangaan in die huis. Julle is 'n span, julle is 'n man en 'n vrou wat saam besluit oor dissipline, oor hoe gedissiplineer word en hoe nie en waaroor en wat in hierdie huis mag en wat nie mag nie, wat hier inkom, wat gekyk word, wat nie gekyk word nie. Natuurlik is ons 'n span wat saam kyk, maar dat dit gedoen word, daar is 'n verantwoordelike persoon. Dat daar Bybel gelees en gebid word, daar is iemand wat moet sorg daarvoor. As daar nie tug en dissipline en die kinders wetteloos en baddeloos groot word, is daar iemand wat verantwoordelik gehou word. En dit sien ons in die hele Ou Testament, dat dit Eli is wat gestraf word, omdat hy nie sy seuns gedissiplineer het. Ja, hy het vir hulle gesê, dit is nie mooi wat julle doen nie, maar dan doen hulle dit weer. Hy het nie ferm opgetree en gesorg dat dit nooit weer sal gebeur. In hierdie huis doen ons dit nie. David oor Adonia, gaan lees bykie 1 Konings 1 vers 6. Staan daar dat David sy ellende wat hy gehad het met Absalom en sy huisgesin sy hartseer, het saamgehang omdat hy nie vir sy kind gedissiplineer het. Omdat hy as pa nie sy verantwoordelikheid in die huis nagekom het nie. En gaan vir jy wys ook uit die skrif, hoe belangrik is die pa se rol. En ons weet die samelewing het verander en dat baie maas nou op die oomblik daardie rol moet vervul. Natuurlik moet ons verstaan ook dat ons 'n span is en dat 'n vrou nie minderwaardig is en dat sy nou nie mag sê nie en dat 'n pa net mag doen en sê wat hulle ooreengekom het, want hulle is in eenheid saam, een voor God. Die verantwoordelikheidsbeginsel en reël huisreël is net ter beskerming van die vrou, dat sy in liefde en vrede weet, sy is in sekuriteit toegevou, en sy kan haar volle rol speel, en haar volle verantwoordelikheid, en haar plek in hierdie wêreld vervul en volstaan. Ek lees saam met jou net wat staan daar, ook oor tug en dissipline. Ek het nou gesê dat dit belangrik is dat pa en ma saam besluit en natuurlik saam dit toepas en nie die een teen die ander een afgespeel word as dit by tug en dissipline en straf kom nie. En as ons van straf praat, dan praat ons van allerhande maniere van straf, nie net van fisiese lyfstraf nie, dan praat ons van onthouding en optree en voorregte ontneem en ons praat dat ons ferm optree, dat ons kind sal weet hy doen dit nie weer nie. Ek lees vir jou wat staan in Hebreërs 12 vers 5. My kind, moet dit nie gering ag. Jy sien, hy praat nou met die beeld van ons Vader, Hemelse Vader en ons as sy kinders. My kind, moet dit nie gering ag as die Here jou tug nie. En moenie mismoedig word as hy jou teregwys nie. Van die Here hom wat hy lief het. Hy straf elkeen wat hy as kind aanneem. Verdra die tug as opvoeding, want God behandel julle as sy kinders. Is daar miskien 'n kind wat nie deur sy vader getug word nie? Hy sê,
Moenie moedeloos en moeg raak. As julle hemelse Vader vir julle begin verander en vorm soos klei in die pottebakker se hand. Weet dat hy julle liefhet. Hy is besig om mooi dinge te doen en lelike dinge, die klippies uit die klei uit te druk en uit te haal en dit mooi te vorm. Daaroor is hy besig met jou. Maar weet net, dat ons ook as vaders 'n verantwoordelikheid het teenoor ons kinders se opvoeding en hulle grootmaak. En natuurlik is daar beginsels ook in die skrif hieroor. Sien die Spreuke boek gaan lees, gaan jy baie raad en leiding kry oor reëls, oor hoe 'n mens tig en dissiplineer en hoe nie, hoe uit liefde 'n kind nooit verwerping mag beleef nie, hoe hy steeds op 'n met selfbeheersing ferm tereggewys moet word, hoe dat dit konsekwent moet gebeur met elke kind en dan nie voorgetrek word nie, volgens elke kind se bevatlikheid daar opgetree word, en dat ons weet dat ons as man en vrou saam staan, dat hier is reëls, ons gaan nie op hierdie manier mekaar in die huis seermaak, oneerlik wees, plek gee vir leens, vir onsedelikheid, vertroueloosheid en ontrou of wat ook al nie. Ons gaan as gesin die Here dien. As jy gaan kyk na die skrif, sal jy ook sien die belangrike reël oor opvoeding. Opvoeding, daar is soveel reëls daaroor in die skrif. En die reëls moet ek en jy nie oor skrik of bang wees voor nie. Ons moet ook nie dink, ag, dis nou maar die kerk wat dit sê nie. Dis wat in God se hart leef. Dis wat God wil sê. Dis hy wat sê, jy moet, voor jy met jou kind oor die Here praat, moet hy liefde in jou eie hart wees. Jy moet nie vir hom goed verduidelik en sê wat hy moet doen en dis nie in jou lewe so nie. En as dit in jou hart en in jou gedagtes is, dan wil ek vir jou vra, dan moet jy dit vir jou kind demonstreer. Hulle het nie TV en video's en boeke gehad nie, hulle het die enigste beeld wat hulle het is hulle ouers, maar ma sal dit nie doen nie, nee pa doen dit definitief so, ek moet ook so. En daarom dat jou voorbeeld as ouer so belangrik is, dat hy self sê, jy moet hierdie liefde wat jy vir die Here het, moet in jou hart wees en in jou gedagtes wees, en dit moet so waaragtig wees. Jy moet hom lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met alles in jou. Dit moet 'n opregte liefde wees. En dan moet jy dit demonstreer. Dan moet hulle dit sien, dit moet geskrywe staan op jou voorkop. In elke besluit en hoe jy dink en praat moet hulle sien, jy die Here lief. Jy moet dit skryf op jou hand. Jy moet dit skryf in alles wat jy doen en aanraak en hoe jy optree. Hulle moet dit sien, hoe jy die liefde vir die Here met jou hand demonstreer, en wat jy doen, en hoe jy vashou, en hoe jy tug, en hoe jy optree, en wat jy met jou hande doen, en vat, en aanraak, en wat nie. Skryf dit op jou hand, op jou voorkop, en skryf dit op jou deur. Skryf dit op jou voordeur, jou voorkop en jou voordeur. Dit moet duidelik wees vir almal, dat hierdie huis is 'n huis van die Here. Dis die beeld wat hulle gehad het ook destyds met die pasgasse instel. Dan vat jy bloed van 'n lam en jy verf dit aan jou voordeur. Dat almal kan sien, hierdie huis het met God 'n verbond. Hierdie huis het met God 'n ooreenkoms gemaak. Hierdie huis is die Here se huis. En dan is die skaam om dit te wys of te sê nie. En die kinders weet dit en almal rondom ons weet dit. Hierdie huis is die Here se huis. En dan sê hy, jy moet dit nie net demonstreer nie. Jy moet dit sê vir jou kinders. Praat met hulle. Wanneer laas het jy met hulle gepraat oor die reëls van God se woord? Wanneer laas het jy vir hulle gewys hoe leef 'n Christen in hierdie tyd van ons? Daarom sê hy, wanneer moet jy met hulle praat? Hy sê, weet jy, as hulle gaan slaap. Daar is 'n tydjie van stilte en alleen wees. En as hulle opstaan, moet jy met hulle praat daaroor.
Dis die tye wat ons moet saam bid, wat ons moet praat, wat ons uit die Bybel moet leer en luister, soggens en saans. En dan sê hy sommer aan tafel ook, deel van ons alledaagse lewe. As jy aan tafel is, as jy op pad is, as jy hulle ry ergens heen, doen dit. Dis my lewe is om my kinders te leer wat God bedoel het met 'n gesin en hoe hy wil hê ons mekaar moet vorm en mekaar moet beïnvloed en naby mekaar se harte kom en mekaar omvorm en 'n voorbeeld maak in hierdie wêreld. Dat ons is anders as die wêreld. Hulle maak so en hulle dien hierdie afgode en vir hulle is hierdie goeders belangrik, maar vir ons is die Here die belangrikste. Luister bietjie wat staan daar in Deuteronomium 6 vers 4. Luister Israel, die Here is ons God en hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel met al jou krag. Hierdie gebooie, hierdie huisreëls wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders. Jy moet met hulle daaroor praat, as jy in jou huis is, en as jy op pad is, as jy gaan slaap, as jy opstaan, jy moet dit as 'n herinneringsteken vastpunt aan jou hande, en dit moet 'n merk op jou voorkop wees, skryf dit op jou deurkusyne en op jou stadspoorte. Jy kan maar gaan kyk, die orthodoxe jode kom dit baie stiptelik na, hulle het die wet neergeskryf op papiertjie in 'n doosie gesit, en sit die kussie sit hulle op hulle voorkop, hulle bind hom daar vas, hulle het 'n kussie wat teen die muur van hulle, ach, teen die deurkusyn van hulle voordeur vasgespyker staan is, en daar binne in as jy hom oopskuif, sê jy sien, daar is die wet van die Here neergeskrywe, dat jy hom moet lief hê met jou hele hart en jou hele siel, want daar is net een Here, ons het nie ander Here en ander gode in hierdie huis nie, hierdie filakterie wat daar teen die deur is, sê dat ons vir die Here gekies het. Ek onthou baie goed, ek in Israel was by 'n geleentheid, toe kom daar 'n vrou van die nag so uit een van die orthodoxe persone se huis, ag se woonstel langs my, die hotelkamer, en toe sien ek my wêreld, daar is 'n filakterie teen die deur, dit help nie. Ons kan nie so skynheilig wees, net sommer 'n vormelike ding opplak, en dan leef ons onsedelik nie. Dis ook om Jesus ook gesê het, hoe lyk julle gedagtes? Julle sê mense moet nie egbreuk pleeg nie, maar hoe leef julle? Want ons moet verstaan dat die Here 'n plan het, 'n veilige vesting in 'n sondige wêreld waar die stormwind woed en waar die bose rondloop soos 'n brullende leeu. En hy is soos in die beeld van 'n huis, kom hy en hy stap en hy druk teen die deur. Met sy poot staan hy regop en hy druk teen die venster. En hy soek 'n opening. En hy soek om huisgesinne te verniel en seer te maak. Hy loop rond soos 'n brullende leeu, sê 1 Petrus 5 vers 8, en hy soek om te verskeur. Jy moet mooi hoor, jy moet God se hart sien. Jy moet sy hart sien dat hy omgee vir ons en vir ons gesinne, dat hy ons wil seën. En dat hy daarom van sy kant af vir ons wil beskerm en by hom wil veilig toevou. Maar ons moet weet dat daar 'n vyand is. Die vyand wat vir Jesus vervolg het en hom probeer doodmaak het, dat hy gesondig het, dat hy sou toegee aan sonde, is besig om ook te probeer met sy versoekings om ons en ons gesinne te teister met versoekinge, of 'n drank, of dwelms, ontrouheid, onsedelikheid, welis, wat se boosheid daar mag wees, verslawing, woede, humeur, oneerlikheid, geldsug, selfsug. Hoe praat ons met mekaar? Hy stok ons op. Hy probeer verwydering bring. Ons wil nie vergewe nie. Ons is kwaad. Is nie lekker by my huis nie. Ek gaan wegloop. Wie sit daar agter? Is nie die Here se plan nie. Ek kan dit nie meer hou in hierdie huis of in hierdie huwelik. Ergens is daar 'n opening vir die duiwel. Ons moet weet ons het 'n vyand. En hy loop rond om ons te verskeur. En dis ek om die Here vir jou hier in hierdie oomblik wil sê, ek is hier.
Ek wil jou kom veilig maak. Maar dra jou huis aan my op en gee jou huis aan my oor. En kom ons kies teen die vijand en kom ons kies teen die sonde. En kom ons maak ons huis veilig. Dat Jesus hier die wag hou. Dat hy hier in beheer is en vir ons beskerm. Want net Jesus kan die duivel oorwin. Net hy het hom oorwin. Net hy het mag om te sê, gaan en hy moet gaan. Ja, Jesus sê, ons het ook daar die gesag. Want wat julle bind op aarde, as julle hierdie huis aan die Here verbind, is hy gebonde en verbind aan die Here. Is daar verbond. As julle iets ontbind, sal het ontbonde wees. As julle hierdie sondes en die foute en die slegte goed van die verlede, en waar ons ook al teleurgestel, losmaak, is het los. Moenie weer omkyk na die kruis, en dis agter die kruis, dis verby. En die vijand het nie meer daai vashou nie, en moenie dat hy jou meer beskuldig nie, dis verby. Wat denk jy vraag die Here van jou? Ek denk die Here vraag, wil jy nie 'n keuse maak nie? Hier in die begin van die jaar maak ons baie voornemens, maar hierdie ene moet jy nie ligtelik maak nie. Ek onthou so goed, eendag daar, en toe ek in Arcadia in die gemeente was, en ons huisbesoek in die woonstelle gedoen het, kom ek een aand, een oggend bel die maatskaplike werker, mens, die sê, jy moet dringend na so en so woonstel nommer soveel gaan. Want bure het gerapporteer, daar is groot krisis, en ons moet help, want die kinders het nie kos nie. En ek is te bang om te gaan. Ek was toe ook nie so dapper nie, want toe ek by die deur staan, en ek wil klop, toe hoor ek hier binnen 'n gegil. Maar ek hoor, dis 'n verskriklike gegil, en dis gevloek, en dis geskree. En is 'n ma wat haar kinders besig is om op te voeter. En die kinders gil en die kinders skree en ek hou stil, ek kan nie klop nie, ek is net te bang om te klop. Maar by ou en klop ek aan die deur en is hy, skielik is alles stil, doodstil binnenkant. Kom trekies, maak die deur oop. Hier staan so klein, dun, fyn vroukie voor my. Ek sê, ek wil net weet wie is allemaal in hierdie woonstel? Nee, is net ek. En ek sê, en hy sien haar onder die bed, loer vier kinders so uit. Sulke groot oë. Ek sê, en is dit jou kinders? Ja, is ons kinders. En ek kyk rond in die woonstel, daar is nie meer meubels nie, het al verpand. Jy weet vir wat? Want dis al wat op die toonbank staan, is leë bottels. En wat my ruk in my hart is, toe ek opkyk teen die muur, daar is een meubelstuk in die huis wat bly. Dit is 'n groot portret, soos jy in die ou huise gekry het, wat daar staan met mooi geverf en kreuk in papier wat blink. Die Here is ons herder. Ek dink dit is waaragtig nie waar nie. Die duivel is hier los. En as jy vanmôre 'n keuse maak vir die Here, wil ek hee, jy moet sê, ek bedoel dit met my hele hart. Ek bedoel dit, Here, dat ons gaan nie skyn heilig net het bloed in die deurkosyn verf nie. Here, as ons dit doen vandag, dan gaan ons dit bedoel, dat ons u woord wil gehoorsaam, dat ons ons riglyne van u woord gaan nakom, dat ons vir u gaan plek maak, vir u woord en vir gebed in ons huis. Dan gaan ons hier in ons huis, gaan ons plek maak om u te dien en u te gehoorsaam. En u gaan alleen welkom wees hier en ons gaan doen wat u sê. En ons gaan u aanbid as ons Here en aan u al die eer gee. Here, dan is ons huis u sin. En as jy hier is en jy het in hierdie oomblik of jy luister en jy besef maar dis wat ek wil doen. Ek wil my huis beveilig. Ja, mense betaal hoeveel duisende rande vir sekuriteitsbeveiliging, dan klim die duivel nog daarin. Maar ek wil vanmôre aan jou sekuriteit bring, wat vir jou teen die ewigheid en die skade in jou kinders kan beskerm. En dis Jesus. Hy wil in jou huis kom heers. Hy wil die hoof van jou huis wees. Dis hy wat vir jou vra, wil jy my dien? Jy, as man, as vrou, saam met jou kinders, waar hulle ook al nou is,
Ek wil vir jou lees dat die Here graag jou huis wil seën en dat hy graag wil 'n ooreenkoms met jou maak en dat hy baie graag wil hê jy moet dit openlik maak en bevestig na buite. Luister wat staan daar in Josia 24 vers 15. Josia praat met die volk en dan sê hy: "As julle dit nie goed vind om die Here te dien nie, kies dan vandag wie julle wil dien, die gode wat julle voorvaders gedien het, ander kan jy vra, of die gode van die Amoriete in wie se land julle woon, wat my en my familie betref, ons sal die Here dien." En wat doen hy toe? Toe hy klaar gekies het, sê gee nie om die ander rondom hy nie. Maar ek het duidelikheid en Here, ek wil met u 'n ooreenkoms maak. En toe gaan haal hy 'n groot klip en hy plaas die klip as 'n simbool en 'n teken daar dat hy sy huis aan die Here verbind het. En ek het vir jou 'n wonderlike geleentheid om dit ook te doen. Hier lê 500 plakkers. Ek glo een vir elke gesin hierso. En op hierdie plakker gaan jy sien staan daar: "Ek en my huis sal die Here dien." En ek wil vir jou vra om hierdie plakker te kom haal en om ergens te gaan opplak. As julle as man, vrou, kinders hieroor duidelikheid het en vrede het. Want dit moenie net 'n plakkertjie wees nie. Dit moet iets wees wat die wêreld gaan weet en gaan sien, so lyk 'n huis van die Here. En ek kan vir jou sê, daar's ons leraars het hierdie plakkers in die week gekry en al klaar gaan opplak in ons huise. Op verskillende plekke. Party voor 'n party op 'n spieël, party op 'n prominente plek in die huis, ergens op die voordeur, ergens op my selfoon, ergens is daar 'n plek waar ek hierdie ooreenkoms en hierdie verbond wil duidelik maak. Wat 'n wonderlike geleentheid. Maar is een per gesin. En jy moet dit kom haal, as nou lofprysing sing en as ons die Here gaan dien in ons lofprysing, dan moet jy sommer vorentoe kom en dadelik ene kom haal. En as jy nou luister, dan wil ek vir jou sê, as jy inluister, het ons vir jou hierdie selfe plakker beskikbaar. Die skakel vir hom is op die advertensie en hy is nou op die skerm. Ek wil hê jy moet daai skakel klik en dan maak hy vir jou hierdie plakker oop. Jy sal sien onder in blou op jou skerm staan die skakel wat jy net moet klik en dan laai jy hierdie selfe plakker af en jy druk hom uit en jy gaan plak hom ergens op. Of dit nou in Amerika is waar mense luister of in die Midde-Ooste of waar ook al. Kom, ons gaan dra 'n getuienis uit in die wêreld. Ek en my huis het vir die Here gekies. Ek het hom lief my hele hart. En ek gaan dit leef. En ek kan nou vir u sê, hier's nie een van ons wat hier sit wat kan sê, ja nee, ek is op standaard, ek behoort so 'n plakker te hê nie. Nee. Ons het almal ons foute. Maar ons wil nie aangaan daarmee nie. Ons het almal ons sonde en ons teleurstellings, maar ons wil nie hiermee voortlewe nie. En daarom gee ek nou vir jou kans om met die Here 'n nuwe ooreenkoms vir hierdie nuwe jaar te maak. En ek wil vir jou vra, kom haal 'n plakker, laai hom af en demonstreer dit as 'n teken dat jy met jou gesin gepraat het en dat julle 'n keuse gemaak het. Die duiwel is hier nie welkom nie, sonde is nie welkom nie. Ons dien die Here en doen wat hy en sy huisreël sê. Wat 'n geleentheid, wat 'n voorreg. Ek is so opgewonde as ek dink, wat gaan alles gebeur as mense jou plakker ergens sien? En wat God gaan sê, as hy sien, jy kies openlik vir hom. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat u vir my sonde aan die kruis gesterf het. Dat u die lam van God geword het wat in my plek vir my sonde geoffer is. En ek wil u merkteken teen my deur sit, Here, dat die wêreld dit kan weet. En almal kan sien
dat my huis is u huis. En Here, dankie dat ons dit op 'n plek kan gaan plak, wat my elke dag kan herinner om vir my medehuisgenote te bid en die voorbeeld te stel en u liefde uit te dra. O Here, gebruik hierdie plakkers om 'n roering te bring in huisgesinne en in ons gemeenskap en in hierdie wêreld. Kom o Gees van God, kom vat beheer van hierdie praktiese toepassing, van hierdie klip wat ons gaan salf, van hierdie bloed teen die deurkosyn. Here, dit was in u hart. U het gesê, as jy dit bedoel, maak dit openlik. En Here, ons wil dit doen. En ons wil vra dat as ons hierdie plakker opsit ergens, Here, dat die krag en die invloed van u Gees nuut sal werk om heel te maak, om skoon te maak, om vry te maak in ons huis. Want Here, ek kies vir u. Ek en my huis. Ons sal u dien, Here Jesus. Ons huis is u sin.